Die woord afhanklikheid het eintlik 'n tipe van 'n vloekwoord geword in ons tyd. En die rede hiervoor is omdat ons 'n bepaalde mite aanhang in ons tyd, die mite van die sogenaamde selfgemaakte mens, die mens wat dit op sy of haar totale eie gedoen het. Dit wat hulle bereik het, sê ons het hulle op hulle eie bereik. Die persoon wat sê, ek sal self, en hulle het allerhande dinge sogenaamd self gedoen. Maar wanneer ons 'n bietjie mooi oor hierdie mite nadink, dan kom ons agter dat dit 'n mite is. Want niemand van ons is werklik selfgemaakte mense nie, is ons. As ons mooi na ons eie lewens gaan kyk, gaan ons sien dat dit wat ons is, dit wat ons bereik het, dit wat ons harte oorklop, het ons nie totaal en al net uit onsself uit bereik nie. Daar was mense wat oor ons pad gestuur het, wat vir ons sekere paaie gelyk gemaak het, sodat ons sekere dinge in ons lewens kon bereik en sekere dinge in ons lewens geword het. En Paulus het 'n besef hiervan gehad. In 2 Korintiërs skryf Paulus 'n brief aan die gemeente in Korinthe, en Paulus praat daar van die doring in sy vlees. En ons is nie heeltemal seker wat hierdie doring in sy vlees was nie, maar dit was iets wat Paulus teruggehou het, of ten minste, dit is die persepsie wat Paulus in sy lewe gehad het, dat hierdie sogenaamde doring in sy vlees om een of ander rede om terughou, om dit te doen en te bereik wat hy moet doen en bereik. En Paulus sê dan in 2 Korintiërs 12, dat hy 3 keer gebid het dat hierdie doring in sy vlees verwyder word, dat hierdie sogenaamde swakheid van hom verwyder word. Maar toe kom hy naderhand agter, nadat dit vir die soveelste keer nie verwyder is nie, toe kom hy naderhand agter dat juis wanneer hy swak is, juis wanneer hy nie op sy beste is nie, juis wanneer hy nie alles in kanne en kruike het nie, juis wanneer hy nie al die antwoorde vir homself op sy pad het nie, dan is dit die Here se krag wat in en deur hom werk. Is dit die Here se genade wat weer eens saam met hom op pad is? Is dit die Here se liefde wat hom weer eens red? En uiteindelik het Paulus agtergekom dat juis wanneer hy op sy swakste is, juis wanneer daai doring in sy vlees die diepste tref, is dit wanneer die Here se krag die meeste in sy lewe teenwoordig is, die Here se liefde die meeste in sy lewe teenwoordig is en die Here se genade weer eens na hom toe uitreik. En daarom het hy besef dat sy swakheid in Christus nie 'n swakheid is nie, maar dat dit absolute krag is. En daarom kan hy ook later sê dat dit wat vir die wêreld swakheid is, is eintlik absolute krag, want Jesus Christus is by elkeen van ons teenwoordig. Paulus het eintlik in kort besef dat hy afhanklik is, dat hy nie 'n selfgemaakte mens is nie, dat hy met hierdie doring in sy vlees gaan moet leef en gaan moet vrede maak, maar besef dat hy nie alleen loop nie, maar dat die Here saam met hom loop. En uiteindelik dink ek, dit is vir my en jou ook weer eens 'n les wat ons moet leer. Ek en jy is nie selfgemaakte mense nie. Ons dink dalk, ek sal self 'n groot klomp dinge in my lewe kan bereik, maar ons het ander nodig. Maar bovenal, ons het Jesus Christus nodig wat saam met ons op pad is. Ek en jy het ook dorings in die vlees wat ons terughou, maar mag ons in ons swakste oomblikke die absolute krag van Jesus Christus ervaar. Hemelvader, dankie dat U saam met ons op pad is. Dankie dat wanneer ons swak is, is U sterk en dat die dorings in ons vlees ons dink dit ons terughou, maar dat ons 'n genadige en 'n liefdevolle God het wat saam met ons op pad is en daarom kan ons ons dorings met trots dra en met erns dra en weet, ons stap nie alleen nie, want U stap saam met ons. Vader, help ons en lei ons om dit vandag en elke ander dag weer eens te besef. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Mag jy vandag jou doring in jou vlees met trots dra, want op jou swakste is die Here sterk, en mag jy in jou lewenswandel besef dat jy afhanklik is van jou hemelse Vader. Mooi dag vir jou.